kom vir almal wat hier is. Dankie vir julle wat kom kuier het in die skoolvakansie, die eerste Sondag na die skole gesluit het en ek gun dit vir families om vakansie te hou, om see toe te gaan, om te rus. Die afgelope tyd met COVID was moeilik vir families. So waar jy ook al kyk, as jy aanlyn is, mag die Here jou so seën. As jy by die see is, by Hermanus is, by Onrus is, by Kleinmond is, mag die Here jou verkoek, jy en jou gesin. Mag die Here in hierdie tyd jou gesinsverhoudings next level van en regtig jou verkooke energieer vir 2022. Ek sal later met julle deel wat die Here met my gedeel het rondom die nuwe jaar. Opgewonde vir die nuwe jaar. Koenengryk gaan begin manifesteer om jou in 2022 waar in die Parel. Hier in die Parel. In die Parel op die Parelberg. Ons gaan verslaa staan oor wat die Here doen en gaan doen nie net nie net kerk bou en kerk groot en kerk vol nie nee dis baie meer as dit in jou persoonlike lewe gaan jy revival begin sien ek is uh, opgewonde in elk geval nie om myself vooruit te gaan ek is nog aan die bid en ek kom nog voor die Here rondom 2022 opgewonde vir wat die Here hier doen en gaan doen en besig is men ons eer die Here vir hierdie gemeente en ons eer die Here dat hy ons gedra het deur Covid vir ons en die Kaap die Here is goed En die Here herstel ons en ons eer. Die kerk het nie toegemaak nie. Ten spyte van COVID waarna kerke toe maak, het ons gegroei. Inteendeel. Ons het 'n hele revamp gehad hierom. In die fisiese en in die geestelike en die Here was vir ons goed en ons wil net sy naam groot maak in dit. Familie, kom ons duik sommer in. Here, ek dankie vir u woord. Dankie dat u gereed staan. Jy wys vir my hoe u gereed staan as ek 'n stryd waars vir werk koninkryk se werk in die, die oggend in ons lewens en in hierdie gemeenskappe in die naam van Jesus. Amen. Familie, vandag se boodskap gaan oor koninkryk as 'n outopicus wat my energieer en onfire kry is it the kingdom of God, die koninkryk van die Here. En die titel gaan so wanneer twee koninkryke of koninkryke ontmoet En ek wil net te filosofies klink nie, maar ek wil vir jou twee goed sê en een is jy lewe in 'n tyd van twee koninkryke. Jy lewe in 'n snaakse tyd waar twee kon die tye van twee koninkryke oorkruis. Jy lewe in 'n tussenin tyd. Die koninkryk van die Here is op die horison. Dit het reeds begin kom, nog nie in volheid nie, maar dit is reeds hier. En dan sog iets van die ou die ou wêreld. Die wêreld waarin jy leef. 'n koninkryk is besig om so deur te breek in 'n era waar jy leef. Jy lewende tyd van twee koninkryke. Meer as dit, jy bring die koninkryk van die Here waar jy gaan. Jy in jou, dit klink nou baie i me and myselfs gladty wat hy preek gaan nie, maar ek wil jou oortuig van wie jy is. Jy is 'n burger van 'n nuwe koninkryk. Daar waar jy gaan, bring jy nuwe koninkryk. Tweeledig. 'n Lewende tyd van nuwe koninkryk. Jy bring nuwe koninkryke. In jou is die ontmoetingsplek van twee koninkryke. Ek is 'n student van geskiedenis. Ek lief geskiedenis. My geskiedenis kan baie boring wees, dit kan ook baie fascinerend wees as jy mense se stories leer en die persoon leer ken en eras ontleed en die kruistogte byvoorbeeld. Ek het nou die afgelope tyd so 'n Studie gedoen weer oor die korsêe Richard the Lionhearted in hoe hulle Jerusalem moes terugvat en gaan wen alles in die naam van die kerk en in die naam van die koninkryk. Flix soet the Kingdom of Heaven. Ek weet jy het al gekyk, dit's baie goeie fliks. En een ding wat ek aflei, maak nie saak wat se era jy is nie tye verskil, kulture verskil, empires klim, raak groot en val neer en kulture en persepsies verander gedurig. 'n Voorbeeld, net 'n paar jaar gelede was daar 'n man in Duitsland se naam is Hitler en hy het op 'n manier, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar het hy het 6 miljoen Jode doodgemaak. En wanneer jy bietjie studie doen van daai era, dan kom jy agter daar was 'n antisemitiese tydsgees aan die werk oor die aarde. Nie net in Duitsland nie, in Frankryk ook, in Suid-Afrika ook vervoerd het het na die Kaapse hawe toe gegaan met borde toe van die Jode hier wou aanland en hulle verbied om hier aan te land. Daar was 'n antisemitiese, wat bedoel ek, julle weet wat antisemities beketen, in die Engels antisemitic, anti-Joods. En dis vir my, dit is my waansinnig om te dink dat die hele wêreld of groot gedeeltes van die weste so gedink het. So anti-Joods was op 'n stadium. Nou as jy terug na die reformatie toe, dan sê kry jy daai selfde ding onder die Christene, antisemitiese tydsgees. Hoekom praat ek oor dit? Want ek wil vir jou vir jou wys hoe kulture en persepsies in mense en tye verander. Ek praat eendag met my ouma, ek hou die gesprek goed. Ek vra vir haar al die vrae rondom apartheid. Hoe was dit? Hoe het hulle gewerk? Was daar regtig twee ingange by 'n restaurant byvoorbeeld? Whites only en Blacks only. Was was dit so? en sy sê vir my ja, dit was die realiteit. En ek het gehoor hoe sy my vertel oor die pas, 'n sekere burgers van hierdie land buite 'n sekere tyd buite op straat was, moes hulle 'n pas wys, 'n 'n pas. Ek dink dit was 'n is dalk 'n skelwoord, vergewe my, ek weet nie, ek is onkundig in dit, maar dom pas. Ek dink jy het dit doen met intolek nie, maar die, ek dink die naam was dom pas of so iets. Hulle moes dit wys en en dit is vir my het ek al stories hoor en my ouma gesels was dit al crazy vir my crazy dat mense so kon dink net net nou die dag net een generasie twee generasies terug hoe hoe kan dit wees en my ouma met haar oor met haar blou oor vir my gekyk en ek onthou haar oë nog en sy sê vir my dit was 'n ander tyd Piet dit was 'n ander era hoe kom ek vertel ek jou hierdie storie want ek dink of vir jou vir jou wys en illustreer dat koninkryke kom, koninkryke gaan, persepsies verander, kulture verander, tydsgees verander. Wat is tydsgees? Die tydsgees van vandag is wat? Materialisme en LBGTQ, né? Nee? Hierdie LBGTQ ding wat gepush word, dit is die tydsgees. En dit verander, man, dis soos die wind. Elke 10 jaar verander die tydsgees. Maar daar het 'n moment gebeur wat vir ewig alles verander het dat een oomblik, een dag gebeur wat alles vir ewig verander het. En dit het koninkryk na vore begin bring. Ons een dag waar alles en die mense geskiedenis en die wêreld en die heel al se geskiedenis totaal dramaties verander het. En watse dag is dit? Dis die dag van die kruis. Dis die dag toe Jesus aan die kruis Gister het lees aan met my Kolossense 1:13. Baie bekende teks, dis vandag se hoofteks. Kolossense 1:13 in die Afrikaanse Nuwe Vertaling. Hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet, the son of his love, sê dit in Engels. In en die In die Grieks daar's Exousia die heerskappy van wie van sy seun. Exousia, jy was onder die heerskappy van 'n ou koninkryk. Maar die Here Jesus het deur die Heere kruis jou in 'n nuwe koninkryk ingeseël, ingekoop, inge met 'n verbond ingesny. En jy is onder 'n nuwe heerskappy. en met Christus met sy koms met hom wat sterf aan die kruis bring hy koninkryk vir die heel eerste keer die hele wêreld wag vir die koninkryk van die Here om te manifesteer. Hier kom Messias, die Joodse Messias, Jesus Christus, God self, God Alfa en Omega, almagtig, kom en hy bring koninkryk. Onthou julle wat hy gesê het in Markus 1:15 kom jy dit te. Aan die begin het hy baie gesê, hy het gesê: "Bekeer julle" wanne koninkryk van die Here is naby. Die koninkryk van die Here het naby gekom. Toe Jesus gekom het, het hy die het hy die koninkryk begin openbaar. Vandag lewe jy in 'n tyd van die koninkryk van die Here. Ek's bang. Ek's bang hierdie gaan jy hulle verby gaan dit 'n paar keer herhaal op verskillende maniere totdat jy hulle hart en jou gees mens dit vang. Hierdie hele goue diagram wys, hy lewende tyd, 'n unieke tyd van twee koninkryke. sien jy as twee eras. As 'n koninkryks era, die Here wat die aarde en die hemel nuut skep en die ou wêreld, die ou aarde, Adam se sonde aarde, daai ou era, mensgeskiedenis, al die duisende jare in die verlede. En jy lewe in 'n tyd waar jy twee koninkryke hierdie twee eras oorvleuel. Hierdie gedagte, hierdie idee van twee koninkryke gelyk hierdie lewe in 'n era van twee koninkryke kan baie filosofies wees. Dit kan glad Die gevaar is dit dat dit geen effek op jou alledaagse lewe het nie. Dit het nie effek wanneer jy spaar toe gaan nie. Ek ek hou van spaar. En ouma gaan koop vir jou wasmasjien of steek en kidnies vir jou sonndagmiddagete want jy het niks voorberei nie, nee, maar behoort dit behoort waar jy gaan neem jy koninkryk die koninkryk van die Here ontmoet in jou in hierdie wêreld so waar jy gaan bring jy vat jy neem jy koninkryk die koninkryk van die Here onthou dit die toe die, die Here Jesus die disippels uitgestuur het 2:2 en hy het hulle terloops of onandere opdrag gegee om demone uit te dryf. En tuis sê hy snaaks ding, hy sê wanneer jy hulle die demone uitgooi of uitdryf, sê vir daai persoon vandag het die koninkryk van die Here gekom waar in daai persoon se lewe. Twee koninkryke het ontmoet. En die koninkryk van die Here het leer gebreek en begin manifesteer. Die koninkryk van die Here is nou hier. Daar waar jy gaan, kan jy koninkryk manifesteer. Hoekom praat ek van koninkryk? Want die gedagte van koninkryk is baie belangrik. Onthou hier aan die begin het ons gepraat van jy is uit die koninkryk van die duisternis geneem en onder die nuwe eksusia, die nuwe heerskappe van Jesus Christus geplaas. So wanneer jy doen wat hy sê, dan manifesteer sy koninkryk. En daai is 'n bekende teks. Dis hier op die bord, Markus 16:17 op die muur. Kom ons kyk of ek kan lees van Jof. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. En my naam sal hulle duiwels uitdryf en in nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem en hulle sal iets dodeliks drink en dit sal niks geen kwaad doen nie. Op sieke sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. Wat is daai? Daai is koninkryks taal hy is koninkrykstaal want dit daai goed gebeur manifesteer koninkryk. So die Here Jesus sê vir sy disipels wanneer jy 'n demoon uitdryf, manifesteer koninkryk, nuwe heerskappe. Ek wil vir jou sê waar jy gaan, neem en bring jy die koninkryk van die Here, die nuwe heerskappe van die Here. Kom ek maak dit baie prakties. Met nuwe koninkryk, jy is deel van die nuwe koninkryk jy het nuwe gesag en jy het sekere burgerlike regte in die nuwe koninkryk. Net om dit te illustreer, hierdie is my wat. Dis my bewys dat ek aan die koninkryk van Suid-Afrika behoort, ZAR, Suid-Afrika. Né? Nee? En met hierdie of dit kan vir baie mense baie sleg wees en vir baie mense baie goed. En met hierdie bewys, hierdie is net 'n bewys. Maar as ek hierdie bewys weggooi, is ek nog deel van die koninkryk van Suid-Afrika? Ja. Dis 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 amper deel van my identiteit. Dis wie ek is. Ek is 'n boerling van Suid-Afrika. Ek is 'n burger. En met burgerschap kom regte. En ek het eendag 'n baie cool ding beleef, net omdat ek 'n Suid-Afrikaner was. Nie omdat ek Slim was ek nie omdat ek sterk is nie, nie omdat ek so vreeslik aantreklik is nie. Maar net omdat ek 'n Suid-Afrikaner was. Ek was in Suid-Korea. Ek het gaan onderwys gee daar vir 2, 2, 3 jaar. Ek en my vrou het 'n bietjie skuld afbetaal en ek onthou die eerste 2 weke, ehm um, het hulle deeltyd ons ID's gesoek en bewys dat ons Suid-Afrikaners is. En ek kon nie verstaan hoekom hulle so aangaan hier oor nie. Ewentueel wys gee ek nou vir hulle die dokumente wat hulle nodig gehad het en onder andere my ID-dokument en dit kom uit dat ek as Suid-Afrikaner nie belasting in Suid-Korea hoef te betaal nie. Want die Koninkryk van Suid-Afrika het een of ander uh ding met die Koninkryk van Suid-Korea en hierdie handels agreement of wat ook al dit was was vir my as suid-Afrikaanse burger baie voordelig. Maar ek het 'n koue teacher gehad wat 'n Amerikaner was en sy moes teks betaal. Sy het belasting betaal want haar koninkryk het nie dieselfde voordele as my koninkryk gehad nie. Ons kry seker ander baie ander voordele as Amerikaner, baie cool voordele. Kan op Amazon shop byvoorbeeld. Ek ek wil hierdie regtig en baie konkrete terme vir jou gee. Jy is deel van 'n nuwe koninkryk met daai nuwe koninkryk kom nuwe regte en nuwe gesag. Ons sien hierdie ook 'n natuurlike terme in Handelinge. Paulus is 'n Romeinse burger. Ek weet nie of julle dit geweet het nie, maar Paulus wat die groot deel van die Nuwe Testament geskryf het, was 'n Romeinse burger. Ons is onseker hoe hy 'n Romeinse burger was, maar ons weet hy is gebore as 'n Romeinse burger. Ons vermoed sy pa was een of ander besigheidsman en as gevolg van dit maar sy is Romeinse burger. Nou lees gou saam met my. Die volgende, in Handelinge 22. Hulle neem vir Paulus in hegtenis, hulle is op pad om hom te slaan. Vir die hoofvelste keer gaan hulle hom geisel. En toe drop hy net so 'n bommetjie. Net so just FYI. Nie om met ligte te maak nie om uh dit af te maak. Maar lees gou saam met my. Hulle neem vir hom in hegtenis in Handelinge 22 vers 25 tot 29. Hulle het hom al reeds ge hulle het hom al reeds vir die geseling vasgebind gehad. Toe Paulus vir die kaptein wat daarby staan vra, "Mag jy 'n Romeinse burger gesel? En boonop nog sondere verhoor?" Nou drop jy net so bommetjie dan hè. Toe die kaptein dit hoor, of die generaal dit hoor, gaan hy na die kommandant toe en sê wat gaan u doen hierdie man is 'n Romeinse burger die kommandant gaan toe vra vir Paulus gaan vra toe vir Paulus sê vir my is jy 'n Romeinse burger ja antwoord Paulus toe sê die kommandant ek het 'n groot som geld betaal om 'n burgerreg te verkry en Paulus sê maar ek het dit deur geboorte gekry vers 29 Die soldaat wat vir Paulus moes gesel, het hom dadelik losgemaak en selfs die kommandant het bang geword toe hy besef dat Paulus 'n Romeinse burger is en dat hy hom laat boei het. So hierdie ouens begin bewe en hulle begin agterkom hulle het 'n groot fout gemaak. Want hierdie ou wat voor hulle staan is 'n Romeinse burger en met 'n Romeinse met 'n Romeinse burgerschap kom daar sekere regte. Ek het jouself beroep tot keiser as jy 'n Romeinse burger was, dan sal keiser self jou saak hoor om 'n Romeinse burger te gewees het of te was, te gewees het. Was 'n besondere voorreg en en dit het baie perks gehad. En jy slaan nie aan 'n Romeinse burger nie. Nie sonder 'n verhoor en dit definitief nie. En hierdie ouens raak baie bang want hulle kan beboet word of iets aangedoen word omdat hulle 'n Romeinse burger geboei het sonder 'n verhoor en selfs wou gesel. Hulle kon 'n groot moeilikheid kom. Selfs in Paulus se lewe het hy sekerre regte gehad. As gevolg van Merito omdat hy slim was, nee, omdat hy vindingry was, nee, omdat hy sterk was, nee, net omdat hy gebore is as 'n Romeinse burger. En ek wil vir jou 1 Kolossense, ag Kolossense net hy, hy herinner aan dit. Jy behoort aan 'n nuwe koninkryk. Ja, dit 'n nuwe nuwe ID dokument met daai koninkryk om nuwe gesag en nuwe regte. Ek wil regtig hê jy moet hierdie besef. As ek net een ding aan jou kommunikeer, wil ek hê jy moet besef jy behoort aan 'n nuwe koninkryk waar jy gaan bring jy nuwe koninkryk omdat jy iets gedoen het nie, net omdat jy is, net omdat jy is. Omdat jy in 'n nuwe koninkryk is, bring jy nuwe gesag net jouself uit hê maar omdat jy 'n burger is van 'n nuwe koninkryk koninkryk ek wil jy met koninkryk snap want wat ek en jy gewoonlik doen is ons dink aan self uh, ek is se goed genoeg hier. ek bid nie genoeg nie my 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 tyd saam met die Here ek het dit afgeskeep ek het hierdie sonde ek het dit ek het dat ek het foute ek het nie geloof hier. ek het nooit genoeg geloof nie uh, vergeet van al jy goed Ek wil net eendag vir jou sê, jy jy's deel van 'n nuwe koninkryk. En as gevolg van daai koninkryk kom jy met autoriteit en nuwe heerskappy en nuwe gesag. Ek wou dit vir julle illustreer uit Handelinge. Ek het al die storie vir julle vertel. Dit is 'n dit bly 'n baie vreemde storie. Handelinge 19 vers 15 spesifiek werk nou kyk ek aan die storie vinnig vir julle vertel nie alles lees nie maar dis waar 'n groep fariseërs of skrifgeleerdes 'n bevryding doen, 'n demoniese bevryding. En hierdie pere is besig met hierdie bevryding en Lukas skryf dat hulle die gees besweer in die naam van Jesus waarvan Paulus verkondig. En ek wil hê jy moet iets van gesag snap en koninkryk ek love die, die storie. Jy sien, wanneer jy van nuwe koninkryk is, dan gaan die ander koninkryk en die vyand dit weet. Hulle gaan dit sien. Jy kan nie dit fake nie. You cannot fake it till you make it of jy het die ID of jy het nie. En hierdie ouens is nie van die koninkryk van die Here nie. Hulle behoort nie, hulle is nie burgers soos een soos Kolossense van jou sê dat jy onder 'n nuwe heerskappy is nie, nee. Hulle is nog in die ou koninkryk. So of daar waar hulle gaan, bring hulle nie nuwe koninkryk nie, hulle het nie die gesag van die nuwe koninkryk nie en hulle het nie die regte van die nuwe koninkryk nie. En ek wil ek wil hê jy moet luister baie mooi wat die demoon vir die fariseërs of die skrifgeleerders sê. Lees aan nou met my in Handelinge 19 vers 15 in die Afrikaanse Ou Vertaling, die Nuwe Vertaling. In vers 15. Maar een van die bose geeste het vir hulle gesê, onthou nou wat sê hierdie ouens? Hulle sê ons beswerer jou demoniese gees in die naam van Jesus Christus waarvan Paulus praat, wat Paulus verkondig. En die gees sê die volgende vir hulle: Jesus ken ek in van Paulus weet ek maar julle wie is julle en wat gebeur daar hulle die geskrifgeleerdes word aangerand deur die gees want hulle probeer funksioneer vanuit gesag van 'n koninkryk waarvan hulle nie burgers is nie So ek weet nie wie jy is nie, ek weet nie hoe lank jy al gered is nie, maar as jy gered is, as jy deel van die koninkryk van die Here, dan het jy meer gesag as die ongeredde Russiese president vandag. Wanneer jy in 'n vertrek inloop, selfs 'n kind, 'n klein kindjie wat op ekering gekom het, the enemy will take notice. Want daai persoon kom in die gesag van die koning. Want daai persoon is 'n verlengstuk van die koninkryk. Eenvoudig, jy lewe in 'n tyd van twee koninkryke. Daar waar jy gaan, bring jy 'n nuwe koninkryk. Jy het sekere regte en jy het gesag los van jou meriete, los van wat jy gedoen het, net omdat jy gebore is, nie gebore is in daai koninkryk. So jy ongeloof om vir mense te bid wat siek is. Het jy ongeloof om vir iemand woord te gee. Weet wie jy is en waar jy gebore is. Daar's niks te doen met met jou nie. En dit alles te doen met net jou besef van wie jy is en wat 'n koninkryk jy is. Want wanneer jy in 'n vertrek inkom, ek sê dit wie ek sien dit profeties. So klein dogtertjie, sy kom ingelopene in vertrek met die koning se gesag en die koning staan agter hom as hy kom in en die demoniese in die vertrek, hulle sien dit raak. Wanneer jy in 'n situasie kom, kom jy met die gesag van 'n nuwe koninkryk. En is daar potensiaal vir daai koninkryk om te manifesteer? Ek sê wee, inspaar. Wanneer jy agter iemand staan, jy kan vir iemand woord gee, jy kan vir iemand bid, jy kan vir iemand net liefde gee, dan sal koninkryk manifesteer. En ek was hier regtig kop, ek moes dit regtig snap. Waar ek gaan, 'n Tyd gelede bid ek en hieriko hier voor. Ek onthou ek was hier. Ek staan hier. Ek weet nie of die TV kamera my nog ooit kan sien nie, maar ek was hier en ek kry 'n visie. 'n Oor engel wat by my staan. En jy weet ek praat toe baie oor engele en nie. Ek wil niemand uitfriek nie. En die Here sê vir my, "Daar waar jy gaan, volg koninkryk met gesag." Verstaan jy, daar waar jy gaan, vol koninkryk en wil koninkryk manifesteer. Ek sê dieselfde ding oor en oor en oor en oor as ons hierdie net kan vang. As ons hierdie net kan vang, sal ons die sal ons die wêreld op sy kop draai. Die Here sal die wêreld op sy kop draai. As die kerk hierdie kan snap wie ons is, van wat 'n koninkryk ons is en met wat se gesag ons kom jou vernaamste, jou beste, jou superpower, jou beste tool, jou vernaamste krag wat jy het om koninkryk te laat manifesteer is nie die genesingsgewes nie. Dis nie 'n prediking nie. Dis nie musiek nie. Dis nie nuwe tale nie. Dis nie handoplegging nie. Dis nie profeties nie. Dis nie profetiese woord nie. Wat is dit, Pita? Waarvan praat jy? Paulus skryf daarvan in 1 Korintiërs 13. Ek wys vir julle 'n beter weg, die liefde. Johannes 13 Jesus praat met sy disippels. Hy hy sê vir hulle, hier is een ding, 'n vernaamste ding wat julle sal as kenmerkend by julle wees. Mense sal julle ken deur hierdie een ding. Wat is dit? die manier hoe hulle mekaar liefhet. En jy weet hierdie se charismatiese gemeente, ons is pro die geestelike gawes. Elke geloede wat ek kry, gee ek profetiese woord in hierdie parelstrate. Maar daar's een ding nog bo dit alles en dis die, die mees kenmerkendste van jou en my. En dis dat ons mekaar en ander sal lief hê, bo natuurlik. Kom ons lees dit. Dis in Johannes, die mooiste teks. In Johannes 13 vers 34 Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle liefhet. Moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. So daar's hierdie een kenmerk van 'n disipel. En dis dat hy liefhet. Lêle hande. Jaag hulle demone demone uit. Lêle hande op siekes en word hulle genees. Ja. Ja, amen. Mag dit altyd so wees. Maar daar's een ding baie kenmerkend aan hierdie Christene. Hulle het mekaar lief. En ek kyk 'n video die ander dag en ek wil afsluit met hierdie video. En ek sluit nie gewoonlik af in die video nie, maar dit het so tot my hart gepraat. Jy is van 'n nuwe koninkryk, daar waar jy gaan kan jy koninkryk wees. Een van die vernaamste goed wat jy kan doen is net om lief te hê. In Spar, in die kelder, in Spur, in Rembrandt Mall. Daar waar Jesus eet, daar manifesteer koninkryk. Wie weet of jy vir Todd White ken? En Todd White by liefhet Todd White. Ma sê nie van hy listen 'n teacher. Uit 'n groot bediening in Amerika en sê as ons nou is wat die liefde van Jesus oos is dit nou Todd White. En ek gaan vinnig 'n storie net vir julle vertel en dan 'n deel speel. Hy het 'n co-worker op 'n somdon werk en sy het Todd White ken en weet jy elke geleentheid wat hy het sal hy gebruik om net te sê Jesus is lief vir jou. En ek wil net vir jou iets van die liefde van die Here kommunikeer vandag. Kan ek vir jou bid as jy siek ek laat ek my hande op jou lê want die Here is lief vir jou. En uit hierdie aanslag met evangelisering nie om te Bible bash nie, net om te sê Jesus die Here het jou lief. Eweet mense se harte gaan oop tot dit. Ons het hierdie een dag hy het 'n het 'n co-worker en hy reis saam met sy vriend of koworker nie 'n vriend nie. Hierdie ou sien nie 'n gelowige nie. Int eintlik hy verpes vir Todd White. En Todd vertel oor van die liefde van die Here en as jy vir Todd White ken, gaan kyk 'n paar van sy video's, hy word jy afskrik deur 'n bietjie antagonisme nie nee. En hierdie koworker van hom is ehm um, antagonisties. Hy sê kom weg van my af en hy vloek op hom en hy skree op hom en hy sê bly weg van my af, hou op vir my hierdie stupid Jesus stories vertel. En hou op vir my sê hoe lief die Jesus my het. Ek ek glo nie hom nie. En getuienis na getuienis vertel tot Todd White. Om. En Todd op 'n stadium bid vir mense en die mense word genees en hierdie mense waarvan hy gebid het kom getuig by die co-worker. Kom sê sy naam is John, ek kan nie sy naam onthou nie, kom getuig by John oor wat die Here gedoen het en John raak net al meer antagonisties en al meer antagonisties. Hy wil niks met Todd te doen hê nie, niks met hierdie Jesus van Todd White nie. Matod au an. En tyd gaan verby en hulle het met, min met mekaar te doen, maar wanneer Tot die geleentheid kry, getuig hy van die liefde van die Here teenoor hierdie man, John. En op 'n dag net voor Tot in voltydse bediening gaan, gaan hy na sy supervisor toe en sy supervisor sê vir hom John wil saam met jou ry vandag. En Tot sê, "Wat? Saam met my? Is dit seker?" En hy sê, "Ja, hy's spesifiek vir jou gevra." Hy's spesifiek vir jou gevra. And this is where the video begins. So look with me. I'm on the job. I'm working. People hate me because of the name of Jesus. I'm giving them all the gospel every day. Doesn't matter. I have this guy. His name's Sonny. He's one of the guys I work with. He hated my guts. I mean, hated me. My first day on the job. Like, I, I meet him. He can't hear me. I tell him Jesus loves him. He goes, get out of my face. That's what he said to me. I'm an ice delivery guy, so excited about the gospel. And he is just not excited. I said, Dude, God loves you so much, man. What happened to you? Don't talk to me. I go, Okay. What's your name? Sonny. That's not Sonny. So it's so crazy because I worked there for like a year and a half and then I put in two weeks and, and started in full time ministry. It was amazing. But the last day on my job, I, I never put in two weeks before in my life. First time ever. That's amazing. Miracle, right, Jack? Yeah. So on my last day, Jared, my boss, says, Hey, Sonny wants you to ride with him. I go, Really? He goes, Yeah, he wants you to ride with him, And He asked, he requested you today. He hasn't talked to me for a year and a half at all, ever. So we go on the first ride, and the first stop is a case and keg store, friends of his. So we go, and he knows the man and the woman, and I went in there, and I saw the lady. She could hardly. She could hardly walk and he could hardly walk. I said, "Man, I said, I'd love to pray for you." She goes, "Now I'm fine. Sonny's around the corner. He goes, "Let him pray, ma. See, what you don't see is your life live wears people down. Love wears people down. They can't get away. If you just wouldn't lose heart, if you wouldn't give up, if you wouldn't grow weary in doing good, they wouldn't back off, they wouldn't back off. They would say yes to Jesus if you just wouldn't give up. If you just go after this thing. Oh, Amen. En ek wil net ek wil net getuig wat hy getuig, your love. Jy is burger van 'n nuwe koninkryk. Daai liefde wat jy gee, nie uit jouself uit, jy uit hom uit. It will wear people down. Dis daai liefde of vrae skansgebou kan word en geen muur opgerig kan word nie. Dis daai liefde wat siele vang. Jacie het eendag vertel hoe hy hoe hy vir 'n man gebid het en dat daar iets bo natuurlik gebeur het aan die man se skouer. Hulle kon sien hoe die persoon se hemp beweeg soos daar kreatiewe wonderwerk gebeur onder die man se hemp en hy het 'n nuwe skouer gekry en die ou was verheug en daar het 'n pore natuurlike ding gebeur. Dit was hier in die Kaap. En weet jy wat sê Jacie vir my? Daai ou het nooit weer terug kerk toe gekom nie. En ek vertel vir my hierdie waar ding en ek ek kan dit amper nie glo nie, maar dit is waar en dit is dat die bonatuurlike is groot, maar dit gaan nie altyd die mense hou nie, of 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 dit gaan nie die deurslaggewende deurbraak bring in 'n lewandel nie. Weet jy wat hou mense in kerk? En weet jy wat bring regte diep vir ewige transformasie is die liefde. So my challenge aan jou is daorderBy gaan. Gie liefde. Daar waar jy jou pastye koop, gee liefde. Daar waar jy jou sushi eet, gee liefde. In hierdie padel, gee liefde. As mense voor jou indraai, gee liefde. As taksies jou kwaad maak, gee liefde. En mager van jou gesê word op hierdie Padelberg, in hierdie tyd, in hierdie gemeenskap, in hierdie land, dat hulle liefde gegee het want dit het sin gemaak het nie. Hierdie was die kinders van die Here ondadel het sy liefde gegee en waar gegaan het. Hulle was sout en lig. Mag dit sou wees in die naam van Jesus. Amen. Familie die Here seën jou. Wat 'n blessing is dit om lewend te lewe in hierdie tyd. In 'n tyd soos hierdie. Mag die Here jou in hierdie vakansie seën. Mag hy jou verkoek, mag hy jou energieer en mag hy omsien waar jy gaan. Mag jy sien wat koninkryk wil doen al om jou. Al om jou. Diere Seunie.